Vriende, ek groet u in die wonderlike naam van Jesus Christus ons Here. Hartlik welkom vanmôre by ons oggendoordenkings van Uit die Woord Digitaal. Kom ons word stil voor die Here in hierdie mooi dag om te luister na sy woord. Mag die Here ons in die geloof versterk. Ek is Dominee Adriaan Swart. Ons lees vanmôre 'n paar verse uit Psalm 127. 'n Bedevaartslied van Salomo. As die Here die huis nie bou nie, tevergeefs werk die wat daarin bou. As die Here die stad nie bewaar nie, tevergeefs waak die wagter. Tevergeefs dat julle vroeg opstaan, laat opbly, brood van smarte eet. Net so goed gee hy dit aan sy beminde in die slaap. Liewe vriende, dit is so belangrik dat ek en jy moet weet dat sonder die Here in 'n mens se lewe is alles tevergeefs. Ja, daar is baie mense wat in hierdie wêreld hard werk en ure spandeer in al hulle projekte en hulle lewe fyn wil beplan. Hulle werk na sukses toe. Daarmee is niks fout nie. Maar as ons die Here buite rekening hou, beteken al hierdie dinge niks. My en jou lewe moet in die eerste plek gaan oor God. Salomo was 'n baie wyse man en hy kom en skryf hierdie pragtige lied. As die Here die huis nie bou nie, tevergeefs werk die wat daarin bou. As die Here die stad nie bewaar nie, tevergeefs waak die wagter. Ons moet die Here se hulp vra in alles wat ons doen elke dag. In elke besluit, in elke projek, in my beplanning vir my lewe en in alles wat ek elke dag aanpak. Moet ons vra dat die Here dit sal seën. Dat die Here ons op sy pad sal stuur en dat die werk wat ons doen suksesvol sal wees. Maar as dit bloot net gaan oor ons eie naam, oor ons eie beplanning, oor dit wat ek wil bereik en ek laat die Here eenkant, is hierdie planne alles gedoem. Ons moet die Here vra om vir ons die wysheid en insig te gee om die regte besluite te neem, om sy wil in ons lewe te vestig en om te doen wat hy van ons vra. Sonder die Here is alles tevergeefs. Daarom wil ek jou vanmôre uitnooi as kind van die Here om vandag voor die Here te buig in aanbidding en voor sy genade troon te kniel en vir die Here te vra: Here, hier is ek. Ek is lief vir U. Ek is U kind. Maak my U weë bekend. Leer my U woord en U planne vir my lewe. Laat alles wat ek doen vir U wees. As ek en jy so gaan optree, sal ons die seën van die Here verwag in ons lewe. My bede is dat die Here vandag vir jou die nodige wysheid en insig sal gee om die regte keuses te maak wat vir hom tot eer is en dat alles wat jy sal doen in jou lewe vir die Here sal wees. En mag jou lewe en al jou planne baie geseënd wees. Kom ons bid saam. Here, ons prys U naam omdat U 'n God is wat graag met ons bemoeienis wil maak in ons lewe. Dankie vir U grootheid en liefde, vir U seën en genade wat U in oorvloed aan ons gee. Dankie Here vir die voorreg om te kan lewe. Ons wil nie sonder U lewe nie. En daarom wil ons vanmôre vir U vra: Here, maak met ons bemoeienis. Leer ons wat U wil hê ons moet doen. Wys vir ons die regte pad en seën ons planne elke dag. Ons prys U naam vir hierdie dag, wil U dit vir ons ryklik seën. Ons bid dit alles, nie omdat ons dit verdien nie, maar uit genade alleen, in Jesus Christus se naam. Amen. Dankie vriende, 'n mooi dag vir u.